vir 'n oggendkoffie geniet of nou net rus na hier teruggekom het van 'n draf. Welkom by episode 5 van In alle errens. In 1904 het Mark Twain die volgende aantekening in sy notaboek gemaak: In the beginning of a change, the patriot is a scarce man, and brave and hated and scorned. When his cause succeeds, the timber join him, for then it costs nothing to be a patriot. In gesprekke rondom braaivleisvuure oor provinsiale en kulturele grense heen word die volgende gewilde voorskrif vir die magdom sosiale en ekonomiese kwale van moderne Suid-Afrika gereeld herhaal. Ons land en sy gemeenskappe het 'n geweldige behoefte en 'n groot tekort aan goeie leiers. Ons land en sy gemeenskappe het 'n geweldige behoefte en 'n groot tekort aan goeie leiers wat eerlik en beginselvast kan leiding gee in hierdie moeilike en onsekerde tye. Mens moet altyd in gedagte hou dat leiers verskillende verskyningsvorm het. Afhangende van die vereistes wat deur die konteks van daardie tyd bepaal word, baie mense klou reeds vas aan die waneopvatting dat leiers eenvoudig verskyn soos en wanneer benodig word, wanneer die tyd reg is, soortgelyk aan die bekende tema van ridders op wit perde in mites en legendes. In die regte wêreld leer die geskiedenis ons egter dat elke groot leier ook maar as 'n doodgewone mens van vlees en bloed in die wêreld gekom het. Die grootste oorsaak van die hedendaagse skaarsheid van sulke invloedryke leiersfigure is waarskynlik die hiper-individualiseerde wêreldbeskouing wat baie van ons landgenote deesdae aangeneem het. Tallere Suid-Afrikaners sluit homself vrywillig uit van die samelewing, gemeenskappe en die politieke stelsel rondom hulle en hulle trek dan weer laer agter hoë mure in toenemend geïsoleerde en ontkoppelde borrels van selfvoorsienende veiligheidskomplekse. Suid-Afrika hink regter in ons nood na leidinggewende individue wat bereid is om te werk en te veg vir 'n saak wat veel groter is as onself en hul eie belang. Suid-Afrika hink regter in ons nood na leidinggewende individue wat bereid is om te werk en te veg vir 'n saak wat veel groter as onself en hul eie belang is. Waar is diegene wat bereid is om persoonlike voordele en behoeftes op te offer om te doen wat reg is vir hul land, hul gemeenskap en hul kinders se toekoms? Ons land benodig meer mense wat bereid is om die bespotting, etikettering, smeerstukke en leuns wat deur hul teenstanders opgedis word te verdra. Ten spyte daarvan en ten spyte daarvan op te staan vir die waarheid, eerlikheid, burgerlike pligte en geregtigheid. Suid-Afrika ervaar dus 'n wurgende tekort aan dapper landsburgers wat bereid is om langtermyn volhoubaarheid bo korttermyn persoonlike bevrediging en voordeel te stel. 'n Goeie leier sal altyd die belange van sy land voor die belange van sy politieke party stel. 'n Gepaste antieke Griekse spreekwoord lei: 'n Samelewing word groot wanneer sy ou mense bome plant in die skaduwee waarvan hulle nooit self sal sit nie. Hierdie onbaatsugtige benadering tot die lewe word roerend geillustreer in die gewildesuid-Afrikaanse volksverhaal van Ragokkie die Beer. Dit is binne die vermoë van elke persoon om 'n mens van gesonde karakter met beginselvaste integriteit te wees. Die dierprys wat mense moet betaal om daardie bewonderenswaardige doel te bereik, is egter die rede waarom hierdie potensiaal selde verwesenlik word. Die skrikwekkende koste vir diegene wat dit waag om so te lewe, manifesteer in die onverbiddelike en dikwels bitter persoonlike aanvalle op hulle deur invloedryke figure en instansies, sowel as die ruggraatloosheid. Alhoewel baie mense smag na die erkenning en roem wat 'n dapper leier of held verdien, is baie min bereid om die enorme uitdagings en risiko's wat daarmee gepaard gaan aan te durf, soos om in openbaar vir jou beginsels en vir 'n saak groter as jouself te veg. Die meeste mense wat vir hulself kan dink, bevind dat om teen die grein te dink en die idees van die heersende daadgays te kritiseer 'n gevaarlike pad is om te bewandel. Dit is besaai met die bestaande gesagsorde se waghonde, beeldpoetsers en stormtroepe wat oorgehaal en gereed is om die hande wat hulle voed tot elke prys te verdedig. Baie mense is jaloers op die roem en lofprysings wat ware patriote uiteindelik ontvang. Moorn plaas daarvan om in die voetspore van hierdie beginsel was dit dapper helde figure te volg. Verkies hulle om eerder terug te staan. Sommige raak so afgunstig dat hulle patriote verklein en selfs so ver gaan as om hulle prestasies en hul karakters aan te val. Hulle kies die maklike uitweg om vanaf die kantlyn te kritiseer en af te breek eerder as om hul houe op te rol en betrokke te raak by die bouproses. In die moderne kompeteerende lewe word dikwels aangevoer 'n Goeie leiers 'n beleid mag volg waar 'n goeie doel enige middele regverdig. Daar word doodleiers aanvaar dat sekere ewels eenvoudig geduld moet word om die goeie eindresultate bereik wat hulle onder die masker van patriotisme as in die beste belang van die mense beskou. Aldous Huxley ontbloot egter hierdie drogredenasie as hy aandoon The ends cannot justify the means for the simple and obvious reason that the means employed determine the nature of the ends produced. Dis moet die ware party dood en dwaar seker maak dat die nou pad wat wat hom lei tot billike uiteindes geplavei is met regverdige goedberedeneerde en regmatige middele. Onregte in die hede kan nooit die ongeregtighede van die verlede herstel nie. Omred dit 'n ewige waarheid is dat die hede 'n nare en konstante gewoonte het om altyd in die verlede te verander. So word 'n nuwe geslag van benadoedes geskep. Hoekom grawe jy 'n nuwe slaggat om om 'n ou een mee op te vul? Laat ons dus nie onsself verloor in idealisme of ons verantwoordelikhede uitkontrakteer deur te wag vir diegene wat slimmer, sterker of beter praat as ons nie om op te tree en ons probleme vir ons op te los nie. Almal wat al op gaan kamp het, het die situasie al beleef waar 'n belangrike item soos tentpenne vergeet is. Dit lei gewoonlik tot 'n vingergewysery en aanhaling soos ek het gedink jy gaan dit bring en 'n groot bek geveg. Kom ons hou eerder op om mekaar of samensweringsmagte van binne of buite te blameer. Kom ons rol eerder ons moue op en maak ons hande vuil deur iets konstruktiefs te doen om die probleme wat ons in die gesig staar op te los. Ons moet nie net 'n jeugkomando wees wat die beginsels van die higiene van ons wat die reine betree loof en prys nie. Elkeen van ons moet hul voorbeeld nadoen deur alles te doen wat ons kan om ons gemeenskappe en ons pragtige land in 'n beter toestand agter te laat as waar ons waarin ons dit gevind het. Deur die eeue heen bly 'n fundamentele waarheid duidelik befoorkw of nie getalryk te wees om werklik groot te wees nie. Grootheid word gemeet aan die vermoë en die dapperheid om groot te dink en groot te doen. Ek hoop hierdie episode het jou bietjie meer laat dink oor jou rol in die gemeenskap en wat jy vir die mense rondom jou kan doen om die wêreld 'n bietjie beter te maak, is wat jy dit gevind het. As jy van hierdie episode gehou het, onthou om dit te deel en as jy 'n onderwerp het vir toekomstige episodes, noem dit gerus in die kommentaar. As jy op YouTube luister, subscribe gerus om op hoogte gehou te word van al die nuutste episodes wat uitkom. Ek is Erns van seil. Hou moed, hou koers, dink vir jouself en dink vooruit. Tot volgende keer.